Ons is vandag hier by Hoërskool Secunda. Ons het so 'n bietjie met 'n paar manne kom gesels. Hulle onder 14A en onder 15A rugby spanne speel eers komende Saterdag in die Mpumalanga Grootskole finaal. Al die wedstryde vind plaas in Standerton. By my is die onder 15A kaptein Larnus, Kobus, Aye en Justin. Ons gaan so 'n bietjie met hulle gesels rondom Saterdag se game. Larnus, geluk eerstens dat julle in die finaal is. Laas jaar was julle in die semifinaal. Vertel vir ons, vertel vir die kykers, is daar 'n bietjie ekstra druk op julle vir Saterdag? Ja, ons wil verseker regmaak wat ons laas jaar verloor het. Ons skuld die skool en onsself ene en ook selfs die coach. Nice. Justin, hoe julle voorbereiding hierdie week? Het julle op spesifieke areas gekonsentreer of was dit maar net die basics vir Saterdag? Dus eerstens, dit is die basics. Ons het baie gefokus op ons defense en dan ons attacking is heel alright, maar ons het baie gefokus op die defense en ja, het is net maar gewoonweg geoefen soos wat ons moes oefen. Oh ja, julle spelpatroon deur die seisoen, julle gooi die bal lekker rond, julle skop nie te veel nie. Is dit iets wat julle Saterdag ook gaan doen of gaan julle bietjie tighter hou Saterdag? Ja, wel, ek dink ons voor is en ons is redelik goed met die bal in ons hand, so ons probeer so veel as moontlik besit hou. En ons defense is ook nie te bad nie, so. Kobus, Saterdag, het jy vir my 'n prediction? Wat dink jy gaan gebeur? Ek dink dit gaan 'n baie close game wees, maar ek dink ons sal hom aan die einde kan deurtrek soos wat ons voorberei. Okay, great. Manne, sterkte vir Saterdag. Die hele skool is bankvas agter julle. Op Standerton se velde Saterdag speel hulle teen Hoogenhout in Mpumalanga finaal en ons sal sien wat gebeur. Dankie vir julle tyd. Sterkte.